baie welkom in die huis van ons Here, ons Vader. Ekskuus, ek moes net die lig aansit, want anders kan jy my sien maar nie hulle sien nie. So. Daar's hy. Baie welkom aan almal van u vanmôre in die huis van ons Vader. As ons gaste, baie welkom aan almal van julle. Dit is altyd mooi om koffie en tee na die erediens te kom geniet saam met ons. Ook dankie aan die wyke benadering en hofwoord wat die eeskind help en bedien vanmôre. Ons waardeer dit. Dan broers en susters, as jy nuwe lidmaat is, ons het 'n vorm wat ingevul word daar agter, so jy kan vir ons die besonderhede daar los asseblief, dat ons kan kennis neem van u. Baie dankie daarvoor. Dan die katechese is na die erediens. Ons het wel nou tydens die erediens die kinders wat voorskool is tot en met graad 3. Hulle is in die kerksaal aan die gang en dan van graad 4 af tot graad 11 is na die kerk en na die erediens hulle katechese. Dan word u steeds genooi vir Bybelstudie in die week. Ons het donderdag 10:00 weer Bybelstudie by die kerk. Dis welkom om te kom. Ook het ons Bybelstudie in die aand op donderdag om 7:00 by die kerk. Ons het nou net begin met die inleiding van Rigters. Ek weet nie hoeveel u weet hoeveel Rigters daar is. Ek gaan vir my sê. Ja, ek spoor toe maar. Ja, ons het 'n hele paar Rigters. Jy moet weet van Samson definitief, van Gideon, Deborah, en daar is nog ander wat nie baie bekend is nie. So ons kyk 'n bietjie na al die Rigters. Dis die tydperk nadat die land ingeneem is in Kanaan. Kanaanite is nie heeltemal verdryf nie en nou sit die Israeliete in Kanaan en hulle het nie leiers en hulle maak droog. Hulle is besig om afgode en allerlei monsters aan te vang en dan stuur die Here so keer op keer Rigters om hulle die regte rigting te wys. Dus as jy nuuskierig is, kan jy kom saam bestudeer. Dan wil ek noem die NASV. Spaar 'n paar rand vir 'n yskas wat ons in Spens wil aanskaf. Daarvoor is die volgende kompetisie daar R50 kaartjies te koop vir 'n R2000 se woelies geskenk bewys. Jy kan dit by Eileen of by Panisari kry of net by die kerk ook kom hoor. Dan sal ons jou daarna toe verwys. Dit dan daarmee saam is ook 'n R300 se geskenk bewys vir Satori restaurant in Linden. So as jy een kaartjie koop, is dit of R2000 of R300 wat jy daar weer gelukkig kan wees. So neem asseblief kennis. Ook in hierdie week is daar hoofkatechese Woensdag aan, dan Donderdag aanskies om 6:00 soos op die kalender. En dan volgende Sondag ons deurkollekte sal gaan vir middag vir die oes. Dit is gewoonlik geldie wat ons deurgee dat die ring van Johannesburg ook sy werksaamhede kan doen. So onthou dat die deurkollek spesifiek dan sal gaan vir middag vir die oes waar ons natuurlik dankbaar is vir die voorregte wat ons ook in ons eie lewens oes deur die genade van God. Dit is dit. Dan wil ek net doen om nie skrik nie. Ons het vir Michael die buite wat vir ons die karre oppas. Jy het ook dalk gesien hy is altyd besig om die hoek om karre aan te wys. Dit sê dat ons toe ja, partykeer het ek 'n vletjie wat ek ek het hom al geleer ken. So ons het hom gevra van die helpers om na hier te wees en dan te sorg dat die veilige fietsryn is en dan ook te kyk dat die karre opgepas is en alles in orde is. So as jy daar buite kom sê maar net hallo Michael, ons gaan in die kom skrik omdat jy sy naam ken, maar dit sal 'n goeie gebaar wees. So neem kennis. Goed. Hou broers en susters, ons moet maar rustig. En dan daar so baie dinge in die week, so baie goed wat ons moet hanteer van alle hoeke en kante af. So ek vra dat jy gaan rustig praat, jy weet nie gemoed. Gebruik oomblik van stil gebed, net met die Here te praat. Raak rustig in sy teenwoordigheid voordat ons met die dienst begin en dan van daar af sal ek die aandag kry en dan ons met ons toepredings die woord gaan. Ons tyd ons kom.
Gemeente, kom ons begin, ons gaan opstaan en sing ons toetredingslied. God is hier teenwoordig, dan die voeten en die seën groet, en dan antwoord ons op die seën groet met ons loflied, want so lief het God die wêreld gehad. So kom ons begin, sing eerste, God is hier teenwoordig. Versadig kan word met die beste wat daar is. Genade vir julle en vrede van God, ons Vader en van Jesus Christus wat gekom het, hier is, hier kom en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se seëngroet, kom ons sing wat so lief het God die wêreld gehad. Sisters, dis in Job 11 vers 11 wat ons lees, God ken skynheilige mense, hy sien die sonde raak. Nou kom ons meet ons lewe aan God se wet volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê. Jy mag nie vir jou beeld, enige afbeelding maak,
wat in die hemel daar bo of op die aarde hier onder of in die water onder die aarde is. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek weet jou kinders gesondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, en dan sal jy lang bly woon in die land van die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg. Jy mag nie egsbreuk pleeg. Jy mag nie steel. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort. Nou, ons het onsself nou aan die wet van God geneem. En soos julle dalk agterkom, is die eerste 5 wette gaan oor ons wat getrou is en liefhet vir God. En die ander 5 wat daarna volg het te doen met die feit dat ons naaste moet liefhet. En daarin kan jy jouself vanmôre meet. Hoe het jou liefde gelyk teenoor God hierdie afgelope week? Hoe was jou liefde teenoor jou naaste? Vir wie was jy 'n naaste gewees? En terwyl ons daaroor nadink, kom ons raak rustig. Kom ons sing die volgende lied. Ons kan dit ook staande doen. Ons sing die eerste, die tweede en die vierde strofe waarna jy weer kan gaan sit. God's wet vra al ons liefde. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Kom ons sluit ons toe en dan bid ons saam. Almagtige Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die nuwe dag wat U in ons lewens toegevoeg het. Dankie Here dat ons môre kan opstaan en die lieflike dag kan aanpak. Dat ons môre hier kan wees om U te besing met ons sang, saam te bid Here oor U grootheid en ook te luister wat U deur die woord vir ons môre wil leer. Here, baie dankie vir die voorregte, die gawes, die geleenthede wat ons het. Here, dankie dat ons kan daaroor dankbaar wees en alles wat ons terugdoen in liefde na U toe. Here, dankie dat ons elke nuwe dag 'n nuwe dag
Gister is verby, ons weet nie wat môre reg vir ons lê wag nie, maar wat ons het, Here, is hierdie oomblik. En in hierdie oomblik, Here, is ons dankbaar. In hierdie oomblik weet ons, Here, dat ons in hierdie oomblik kan dinge sê, dinge doen, en elke keer as ons dit doen, kan ons U naam verheerlik in hierdie oomblik. Meer daarom vra ons dat U die Gees in elke oomblik van elke dag altyd met ons sal wees. En ons weet, Here, as ons terugkyk, dan het ons geval in baie dinge, met die woord wat ons sê, die gedagtes wat ons het, die dade wat ons doen. Ons vra verskoning daarvoor, Here, en dankie dat ons weet dat U genadig is, en dat daardie genade voorgegaan word met groot liefde wat U vir ons het. Here, dankie dat ons kan niet staan elke nuwe môre in U oor, en dat ons elke nuwe dag kan aanpak en U naam daarin kan verheerlik. Dankie, Here, dat U vir die Gees vir ons die geleentheid gee om uit ons foute te leer, dat ons kan beter wees die volgende oomblik. En dankie, Here, dat ons ook kan weet watter rigting ons keuses ons invat. Want U woord wys vir ons baie duidelik hoe ons lewens moet lyk en ons sien die goeie gevolge daarvan in teenstelling van die negatiewe verkeerde pad wat U soms kan neem. En daarom, Here, net vanmôre weer leer ons hierdie woord. Maak ons geskiedenis om te hoor wat die woord vir ons nog wil sê. Al weet ons baie dinge, al het ons het oor en oor gehoor, weet ons, Here, as ons ons self besig hou, dan kondisioneer dit ons om reg te dink, reg te leef en reg te praat. Here, dit bid ons, niemand ons dit kan verdien nie, maar ons ontvang die genade van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, onthou die toe ons COVID gehad het. Kan jy nog onthou dat daar so iets soos COVID was? Kan jy onthou dat ons toe gekluis was in ons huis? En ek onthou in daai tyd, hier in ons land, was daar 'n vrees gewees dat kinders wat sou terug gaan na hulle huise en vir lang oomblik het daar op een in hulle huise moes gebly het in sekere gemeenskappe, dat daai arme kinders gaan swaar kry onder hulle eie ouers, dat hulle gaan swaar kry in die gemeenskap, want as daar skool was, was hulle veilig, want vir 'n groot gedeelte van die dag kon hulle na skool toe gaan waar hulle daarin tussen maats onderwysers was. En dan dink 'n mens, as mens dit gehoor in daai tyd van, hoe verskriklik is dit om te dink dat kinders moet huis toe gaan en hierdie arme kinders gaan slegter behandel word daar as wat hulle by die skoolbank sou wees. En selfs vandag as jy rondom jou kyk en jy hoor stories en jy sien wat mense doen en jy kyk hoe mense optree, dan dink jy, wow, kan iemand reg so dink oor die Here en so negatief optree oor die Here? Kan iemand reg so ongeskik wees? Kan iemand regwaar dink dat om reëls te oortree is te maar 'n keuse wat jy het om dit te maak en nie te dink aan al die ander mense wat die wêreld en spasie met jou deel? Hoe kan mense wat hy sê wat hulle sê, doen wat hulle doen? En dan dink ek maar myself ook, want dis maar wat mense moet doen, want sodra jy die balk in die oog raak sien, moet jy ook kyk na die balk in jou oog, of die splinter, of wat ook al, wat is die manier hoe ons na die lewe kyk? Moet kyk as gelowig is. En dan kyk ons en dan sê jy vir jouself, maar ek weet ook, ek word ook nog baie keer negatief in my emosies. Ek raak ook baie keer kwaad, gefrustreerd, dan is ek moeilik, en ek wil nie so wees nie, maar ek is baie keer so. En dan kom ek agter dat as ek regtig gedryf word op 'n punt, dan reageer ek ook nie reg nie. Dan het ook 'n uitbarsting of ek iets wat ek wil sê of iets wat ek moet doen of iemand anders moet my nou baie mooi duidelik hoor. So is ons maar as mense. En dan dink jy aan die wêreld en jy besef, goed, ek kan dalk verstaan hoe daardie persoon gekom het by daardie manier van handel of daardie manier van dink. Maar in dieselfde asem moet ons ook vir mekaar sê dat die meeste van ons as gelowiges het daarin geleer, veral deur ons geloof, om die negatiewe emosies wat ons het te beheer, die baas daarvan te wees, te sien vir wat dit is en daarvoor ons reg op te tree. En dan vra mens miskien 'n vraag, hoekom verloor mense in die wêreld beheer oor hulle emosies? Hoekom
hoekom laat hulle toe dat die negatiewe emosies in hulle lewe oor hulle baas speel, sodat hulle dinge doen en sê wat nie eintlik goed en reg is in God se oë nie? Ek het gelees in 'n boek oor negatiewe emosies dat dit eintlik 'n groei effek het. Byvoorbeeld, wanneer jy kwaad is, wat gebeur? Daarmee sampel nog die emosie raak gefrustreerd. Nou is jy gefrustreerd. En wanneer jy gefrustreerd is, dan by sekere mense kom haat na vore, hulle haat, dan kry jy die diepe wroging. En wanneer hulle haat, wat gebeur dan? Hulle oordeel. Hulle oordeel sê ek is reg en jy is verkeerd. En nou gaan jy dit sien. En dan as hulle kom by hierdie oordeel, dan word hulle jaloers, want wat gebeur as jy sien iemand hou aan met hulle manier wat nie oor ooreenstem met jou manier nie, nou dat jy kwaad, hoekom kom hy weg met dit? Waar kry hy 'n voordeel in die saak? En dan wat kom uit jou sien, hy sê die boek, dan het 'n mens daardie gedagte van dat jy dalk 'n swak selfbeeld het. Want dan dink jy minder van jouself, maar hoekom is ek nie goed genoeg nie en waarom is hy goed genoeg? Ek doen dan reg, maar hy doen verkeerd. En dan wat volg is hierdie mededingendheid wat na vore kom. Ek gaan vir hom wys hoe goed is ek. Ek sal op sy plek sit. Ek gaan voorkom, hy sal hier agter bly. En dis wat gebeur met negatiewe emosies, dit het 'n sneeubal effek. Hy kan groter en groter en groter word en wat gebeur dan? Dan sit 'n mens met 'n gemors. 'n Klomp dinge wat net nie reg is. En ek het dit oor myself ook maar gedink, want ek weet as jy die dag verkeerd begin en jy gee aandag aan die negativiteit, dan het jy hierdie opbou van dinge wat in jou psigie met jou plaasvind. Selfs jy kom nie eens agter dat jy verby jou psigie geskuif het. Nou is jy by 'n kompeterende manier van kyk en nie. En dis wat met ons gebeur. Maar dan vra ek in die Bybel, na die Bybel, wat het Jesus vir my as 'n voorbeeld hierin gewys? Ek kyk toe na hierdie gedeelte in die Bybel en dan lees ek mense die volgende en jy sal sien ons gaan 'n paar gedeeltes lees, Matteus, ons gaan kyk na Handelinge en dan Galasiërs, maar ons kyk eers na Matteus. Die mense het kindertjies na hom toe gebring dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas. Maar Jesus het gesê, laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie. Want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle. En nadat hy hulle die hande opgelê het, het hy daarvandaan weggegaan. Tot sover. Ons gaan nog maar aanblaai. Nee, nog 'n transisie aan. Intussen ons kyk. Here Matteus het ons dan hierdie ding wat Jesus doen. Hy wil hierdie kindertjies na hom kom. Hy sê vir hulle hulle kan na hom kom en hulle word gekeer deur die disippels. En dan sê Jesus vir hulle, laat die kindertjies kom. Want ek wil my hande op hulle lê en ek wil vir hulle bid. Ek dink toe Jesus wil hê die kindertjies moet na hom kom. Hy wil vir hulle bid. Sien ons dat hy 'n nou verband het met wie hulle is as kinders. Ons weet in die antieke Joodse tradisie was dit die gebruik dat as jy iemand naby jou kry en jy wil vir hom bid, dan sit jy jou hande op hom en dan word daar vir hom gebid. En Jesus wil vir hierdie kinders bid omdat hulle nog nederig is, omdat hulle nog kinderlik is. En hy sê dis hoe alle mense veronderstel is om te wees. Hulle moet nog kinderlik wees en hulle moet nog nederig wees. Dis eienskappe, nie? Hierdie is geloofseienskappe wat ons moet beoefen. Maar Jesus sê, wat doen hy? Hy lê sy hande op hulle en hy gaan vir hulle bid, sodat hulle hierdie eienskappe wat hulle het as kinders kan behou wanneer hulle volwasse word. Kinderlik bly en ook nederig sal bly. Nou broers en susters, as gelowiges kyk ons na ons wêreld rondom ons en vra, wat kan ek doen om dit beter te maak? Wat kan jy doen? Kan jy regtig hierdie ou wat so verkeerd bestuur op die pad? Kan jy hom regtig help om die regte dinge, die regte dinge te doen? En dis op ons werk nie, maar partykeer sien ons die wêreld uit mekaar uitval. Mense sê vir jou, "Maar jy moet 'n verskil maak." Hoe maak ek 'n verskil met so 'n persoon?
wat net doen wat hulle wil, wanneer hulle wil, en gaan geen respek hê vir iemand anders nie. En dis wat my gedryf het om na hierdie goedes te kyk. Wat het Jesus gedoen in sulke omstandighede waar jy geen beheer het oor iemand anders te doen en laat nie? En wat in hierdie gedeelte gewys word, Jesus het na die kinders gegaan en hy het net op twee dinge gedoen. Hy het sy hande op hulle gelê en het vir hulle gebid. Broers en susters, hierdie is 'n baie pragtige simbool. Dit is 'n mooi prentjie wat jy in jou kop kry van iemand wat 'n hand op iemand anders te sit en vir hulle bid. Dis Jesus lê sy hande op hierdie kinders en hy sê vir ons dat alle mense soos hierdie nederige kinderlike kinders moet wees. En dit geld eintlik vir die hele wêreld. Maar dit geld altyd ook vir jou en vir my. Jesus wil hê ons moet goeie eienskappe koester en in alles wat ons doen. En ek hoop dit is wat ons hoor hier. As 'n mens as predikant gelegitimeer word vir die eerste keer, dis nou so plaas gestudeer het, dan is daar 'n legitimasie geleentheid en wat daar gebeur is dat jou kollegas kom en hulle sit hulle hande op jou en hulle bid vir jou. Jy gaan nou in die amp staan. En wanneer hulle dit doen, hoop ek dis wat hulle bedoel. Dat hulle hulle hande op jou sit en hoop dat jy sal kinderlik bly, jy sal nederig bly. En alles wat die predikant veronderstel is om te doen, om die waarheid van die Here met mense te deel. En dit sê Jesus lê sy hande op hierdie kinders en hy sê vir hulle en hy sê vir alle mense en wat dit waarneem, bly kinderlik. Bly nederig in jou manier van wees. En dit blyk of Jesus wil hê mense wat ander kan seermaak, mense wat net doen wat hulle wil, wat nie reëls onderhou nie, moet ook tot die redding gekom. Hulle moet daardie negatiewe emosies wat sulke dinge veroorsaak, moet hulle beheer oorneem en ons moet vir sulke mense kan bid. Maar toe soek ek hande oplê in die Bybel. En ek vind die volgende gedeelte in Handelinge. Ons kyk as standaard. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, het hulle vir Petrus en Johannes daarheen gestuur. Die het toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees mag ontvang, want die Gees het nog nie op een van hulle gekom. Hulle was net in die naam van die Here Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. En as jy mens dit lees, is jy heel eerste indruk wat jy het van wat hier plaasvind, iets bonatuurliks, net. Jy dink hier kry hulle die hande op en woep, daar's die Gees binne hulle. En nou kan hulle nie oor God van hulle verlaag. Maar Jesus het dan sy hand op die kindertjies gelê. Maar hy het vir hulle net gebid dat hulle so nederig en kinderlik sal bly sodat hulle so kan wees tot in die hemel in. Nederig en kinderlik. En die apostels het vir hierdie nuwe gelowiges gebid sodat hulle die Heilige Gees kon ontvang. En na hulle hulle hande op hulle gelê het hulle die Heilige Gees ontvang. Ons het gelees, hulle is klaar gedoop, hulle is klaar, hulle het klaar die doop ontvang. Maar al wat hulle gekort het, die een ding wat hulle gekort het, was die Heilige Gees. Wat het die Heilige Gees anders met hulle vermaak? Wat sê jy sê? Nadat hulle die hande opgelê is, het hulle die Gees van God ontvang en toe was hulle anders. My broers en susters, ons wêreld, hierdie samelewing waarvan ons deel is, waar kinders seer gemaak kan word as hulle by hulle eie huise gaan bly, het nodig om anders te word. Kan mens net jou hande op iemand anders te lê en die Heilige Gees verander hulle? Is dit regtig so maklik om dit te doen? Die antwoord lê eintlik by jou en by my. Dis waar die antwoord lê. Ja, die Heilige Gees kan mense verander wanneer ons hande op hulle lê. Maar nou moet ons reg verstaan. Toe gaan soek ek. Hoe verstaan ons dan in hierdie ding? En ek lees wat sê Paulus in Galasiërs. Galasiërs 5 vers 16
En dan lees ons 19 tot 25. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soek voor begeertes van julle sondige natuur nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naywer, woede, risie, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie wat sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry. Omlaag. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Deur sulke dinge het die wet niks. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogtige en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Het jy gehoor, die Heilige Gees werk deur ons, maar hy werk ook in vennootskap met ons. Hoor weer wat daar staan het, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Jy en ek laat toe dat die Gees van God met ons werk. Dis nie magic nie. Daar is nie een fors wat jou oorrompel en skielik bly jou lewe automatisch beter en reg nie. Jy is in een vennootskap met die Heilige Gees. Ek en jy aanvaar dan wat geleer word met Here Jesus Christus en ons laat toe dat die Gees deur ons werk, deur die eienskappe wat jy nou gehoor het, dat dit deel word van wie jy kies om jou lewe te leef elke dag. Dis hoe mens deur die Gees verander word om te sê, Here, wanneer ek in hierdie situasie beland, help my om te onthou om liefde te wys. As ek in hierdie situasie beland, help my om vreugde te demonstreer, vrede, geduld, vriendelikheid, help om goedhartig te lewe, dat ek ook nederig sal wees, en dat ek selfbeheersing sal toepas. En dis 'n wisselwerking tussen ek en die Gees. Wanneer ek in my lewe leef en kom agter, is nie soos wat die vrug van die Gees my wys nie, dan stop ek, en ek verander. Ek oefen daarin. Ek word beter dan nie. Niks in hierdie lewe kan deur outomaties uit na vore kom. Maar ek en jy moet deur ons ligtere denke wat die Gees word, ons nie help wakker wees en groei in die vrugte van die Gees. En dis wat ons moet toepik vir ander mense. Dit was Jesus, dit wat Jesus vir die kindertjies gebid het, was dat hulle uit hulle nederigheid en hulle kinderlikheid altyd deur die Heilige Gees sal kies om te lewe, met ander woorde, om saam met God te lewe. En dit te doen in liefde, in vreugde, en al die vrugte van die Gees wat daarmee saamkom. Nou, broers en susters, hande oplees, dis in die Bybel 'n metafoor. Dit gaan oor die feit dat daar iets moet plaasvind met die mense met wie jy besig is. Ons moet ons kinders vertel wat het is om werkelijk vriendelik te wees, vol liefde te wees, vreugde te lewe, vrede te hê, geduld te hê, vriendelikheid toe te pas, goedhartig te wees, getrouheid te hê, nederig te wees, selfbeheersing te kan toepas in jou lewe. Dis ons werk. Dis wat ons as medegelowiges moet doen. Ons moet aan mense op 'n metafoor manier die hande op lê en hulle leer van wie die Gees is. Want dis wat gebeur het, dat die vroeë Christen is gedoop in die naam van die Here Jesus Christus, en hulle is toe geleer daarvan, en die Gees het eintlik eers pos gevat in hulle lewens toe hulle iets besluit maak om toe te laat dat dit wat die Gees se vrug is, wat in die woord van God vir hulle geleer word, dat dit deel word van hulle kies om hulle lewe te leef elke dag. Maar dis iets wat jy moet toelaat tot dit gebeur in jou lewe altyd. En dan kyk ons na die wêreld. Maar ek en jy wil hê, hulle moet ook so leef. Hulle moet ook geduldig wees. Hulle moet ook aan vriendelikheid toepas. Hulle moet ook goedhartigheid kan toepas. Hoekom kry hulle dit nie reg nie? Want
Hulle ken God nie. Hulle weet nie van Christus nie. Hoe kan hulle lewe in harmonie en in omgee en in liefde vanuit 'n sterk fondasie uit as hulle nie eens weet wat dit is wat 'n verskil moet maak om hulle daar te kry nie? Wat kan ek en jy daaroor doen? Wat Jesus gedoen het. Partykeer is dit nodig dat ons 'n voorbeeld net kan stel. Partykeer hang dit van jou af om vriendelik te wees, eerlik te wees, opreg te wees, te hou by die reëls, te doen wat goed is, te hou by al daardie dinge. En wat is die ander ding wat ek en jy daaroor kan doen? Ons gaan ons moet bid. Ons gaan vir mense moet bid. Regwaar vir mense moet bid dat die Gees van God in hulle harte verander. Want ek en jy is nie verkeers polisie wat by die robot iemand wat injaag en hulle aftrek en sê, Boeta, jy is gevaarlik en roekeloos, die reëls van die pad sê jy moet so bestuur nie. Ek en jy kan dit nie doen. Ons moet bid vir die leiers op die verkeerspolisie om hulle werk so vinnig te doen. Nie bang te wees vir die skrik nie, maar die wet van die Here in die nag toe te pas. Ons moet vir hierdie mense bid. En terwyl ons dit doen, moet ons reg doen. Ons moet maar by die reëls hou. Ons moet maar die regte dinge doen. Dit word ons werk om op daardie terreine tot eer van God te bly lewe. Al voel dit vir jou of wat jy doen in hierdie samelewing lewe nie verstoor maak. Want dis maar ons is. Ons is nie almoene nie. Ons kyk na die tyd waarin ons onsself beleef. Ons het lanklaas doodsheen gehad, die gras word nou gesny, die middelmannetjie. Hier en daar lyk daar of gate weer toegemaak word. Nie al die ligte brand in die aand word nie, ons sal sien dit gaan dalk ook regkom. Ons is nie pampoene nie. Ons sien dat hierdie goeders maar menslike dinge is. Maar wat ek nie moet doen, ons moet bid vir mense. En dis wat ons hier hoor, dat God vra dat jy moet spreek woordelik, metafories jou hande op mense lê. En ons moet vir mekaar bid dat die vrugte van die Gees deel sal wees van hulle lewe soos wat dit deel moet wees van ons lewe. Maar broers en susters, en daarmee wil ek afsluit. Bid. Hoe bid jy? Vir wie bid jy? Vir wat bid jy? Bid is 'n baie ding, 'n diep ding wat moet plaasvind in die lewe van 'n gelowige. Dit is nie 'n rympie wat opgesê moet word. Dit is nie net as ons ons kos pak en ons braai vleis gereed en ons gaan eet en ons hardloop hier dieselfde ou rympie, seën die hande wat dit voorberei het, seën dit aan ons liggame, seën die mense wat niks kos het nie, amen. Dit het geen waarde nie, dit kan net so aan los. Gebed het 'n bedoeling agter dit. Gebed vra van jou as jy praat met die Here dat jy sal sê, Here, hierdie kos is 'n verskriklik dankbaar. Here, dankie vir die mense wat hulle kundigheid hier ingesit het om dit voor te berei. En Here, ek wil graag mense help wat nie hier nie. Maak my bewus van die geleenthede waar ek sien waar ek wel kan bystaan. En hierdie mense kan ondersteun en help. Dit is bietjie meer wat ons nodig het om te gee as om te bid. As jy regtig elke dag tyd maak om vir iets te bid. Op jou knieë gaan en sê, Here, ek bid vir die polisie. As mense wat regtig hulle alles gee, maar as mense wat niks gee nie, werk in hierdie mense se harte. Maak hulle positief, ywerig, trots om hulle werk te doen soos hulle moet. Here, ek bid vir onderwysers. Ek bid vir kinders. Ek bid vir politikuste wat hulle harte moet kry waar dit nodig is. As jy regtig bid, dan sal jy snaaks genoeg energie begin voel vloei. Want dit kom van iewers af. Dis wat ek nie altyd nodig het om te doen tot God se wil. En jy weet hoe jy bid. Ek weet hoe ek bid. Ek het leef tussen my manier van bid. Maar jy weet of jy dit goed genoeg kan doen. En as ons reg diep bid en ons gebruik daardie stuk gereedskap wat tot ons beskikking is, dink ek sal jy verbaas wees hoe God werk en hoe God in lewensverandering bring. Omdat sy kinders die moeite doen om vanuit 'n dieper plek met hom te praat en ernstig te wees oor die dinge wat ons graag wil sien wat voortgebring word deur die vrugte wat die Gees in ons almal aan die werk kry. So gaan hierdie week en gaan lê jou hande
spreekwoordelik, of as jy dit letterlik kan doen, doen dit op iemand en reg bid vir hulle. Kom ons fokus op hierdie vrugte van die Gees vir ons heilige onthaalwe wat hier in Galasiërs 5 na vore kom. En ons moet kyk vir wat is die goed en kyk, vreugde, het ek vreugde, gehoor, goedhartigheid, soms, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing, kyk daar, groei daarin sodat ons 'n voorbeeld kan wees. En in dieselfde asem dan ook met gebed alle mense van alle fasette van die lewe opdra aan die Here en dit reg bedoel. Amen. Broers en susters, terwyl ons sit, kom ons bely ons geloof in ons hemelse Vader. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. Ek glo in een Heer Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het. En wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees, uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die Skrifte, wat opgevaar het aan die hemel en wat sit aan die regterhand van God, die Vader, wat weer sal kom in heerlikheid, om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En wie se koningsheerskap hy geen einde sal hê. Ek glo in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige lewe. Here, dankie dat ons geloof in U kan bely. Dat dit deel is van ons erkenning van die genade wat ons ontvang. Dankie vir die liefde, Here, wat ons kan raak sien oral om ons. Dat U vir ons sorg en dat U ons lei en leer deur die woord. Here, wees met ons ook elke dag wanneer ons in hierdie wêreld besig is. 'N Wêreld wat my hande punt voor strompel partykeer. Help ons Here om 'n voorbeeld te stel. Maar Here, ons vra ook, Heilige Gees, dat U ons gebede hoor. Dat ons graag sal sien dat mense U liefde ontdek. Dat mense se harte kan beter wees, sodat dinge kan anders wees in ons land. Here, dankie dat ons die vermoë het om hierdie eenste voorbeeld te kan wees. Maak ons dapper, Here, om dit aan te pak, sodat U naam verheerlik kan bly word daar, Heer. Heer, wys vir ons altyd die weg, help ons om te groei, te leer en beter te wees as gister. En dankie, Here, dat U vir ons sê dat ons nie ons moet bekommer. Want môre bring sy eie bekommernis, maar dat hierdie oomblik, hier waar ek nou is, dis die oomblik wat waarde het. En ook nou gaan praat wat ek nou gaan dink en wat ek nou sal doen. Heer, dankie daarvoor dat ons die kundigheid en die wysheid het, Heer, ons liefde vir U, om anders te kan leef. Toe te laat dat U ons denke vernuwe, soos wat ons in Romeine lees. Lei ons, Heer, in die week wat voor lê, maak ons vasberade en gewillig om te bly groei en uit te leef die liefde en die waarhede wat Christus met ons kon deel. Heer, ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar ontvang in die genade van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons amper met ons slotsang kom ons sing op berge en in dale. Ons sing die eerste, die tweede en ook die vierde strofe daarvan. Thank you.
die seën van ons Here en gaan in vrede. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig van die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard.